結局シェフォームあるわけのスロBianca, as jy alles opoffer om Jandrey gelukkig te maak, as jy al jou energie en al jou tyd insit om sy drome te bewaar, dan gaan hy die gelukkigste man op aarde wees. En dit beteken dat al jou energie en al jou tyd en jou absoluut alles daarin kan gaan om Bianca se drome te vorm. En so kry elkeen van julle 'n plek in die son, sonder om te beklein daaroor. God gee julle as geskenke vir mekaar. Pas mekaar op. Wees goed vir mekaar. Wees lief vir mekaar. En bly altyd gekoppel aan God. Leef so naby as moontlik aan Hom. Dis my absolute voorreg om meneer en mevrou dit toe aan julle voor te stel. Jy kan nou jou breek so doen.